Het is lekker om die Here te dien, het is lekker om in die huis van die Here te wees, dankie Here. Dit is lekker om lofsang en aanbidding vir die Here te sing. Dit is aangenaam. Ons staan in awe as ons sien hoe die Here besig is om met mense te werk. Dit is amazing net om te kan sien hoe die Here in 'n tydperk wat ons met mense werk, wat die Here kom en elke keer as ons met hulle besig is, en elke keer as ons hulle sien, om 'n verandering te sien in die naam van Jesus. Amen. Amen. Is julle bly om hier te wees? Ja. Amen. Is dit lekker om hier te wees? Amen. Ja, dit moet wees, anders sou ons nie so gewees het nie. My broer, baie welkom daarso van oorkant af. Waardeer jy is hier so hoor. Daar is sy. Elkeen van julle wat ek nie gegroet het nie, baie welkom in die huis van die Here. Ek wil vanoggend met julle gesels. Ons is besig. Die vrou is besig is om hierdie tafel hier so voor te berei. Dink ek ook net, weet jy, ons kan nie anderste as om elke dag net op ons aangesig te gaan lê en net vir die Vader dankie te sê. En nie net dankie te sê, maar 'n berouvolle hart te hê vir die sondes wat in ons lewens is, vir dit wat ons al verkeerd gedoen het in ons lewens, maar ook om so uitbundig opgewonde te wees en oop te bars, of dit voel of ek het, dit voel of ek wil oop bars van die Here se liefde wat hy in my instort elke dag. En daar's nie 'n woord om te beskryf hoe dankbaar jy is vir iemand anderste wat die prys namens jou betaal het. Daar's nie woord nie. Ek weet nie wat is daar, wat se woord is daar om ek weet nie wat se woorde is daar om God se lof te besing en sy naam groot te maak nie, want dit voel vir my woordeskat, dit wat ek ken is nie voldoende net om die naam van die Here groot te maak nie, en dan net om dan kan ek net stil bly. Dan kan ek net vir die Here sê, Here, ek weet nie wat om te sê nie, maar ek weet ek is met alles wat die binne is, met my hele wese, is ek so dankbaar. Dan kan ek kom en ek kan vir God die Vader sê, Here, maak met my wat U wil. Want dit wat ek is vandag, en dit wat ek het, is net deur hom en hom alleen. Come on mense, dit is amazing. En dan durf ons nog opstaan in ons eie ek en in ons eie arrogantie. En dan durf ons nog teen God se wil en nog teen sy woord gaan. Dit is eintlik iets verskrikliks net om te dink om teen God te gaan dry. Want dit is wat ons besig is om te doen. As ons oorgee in ons sondige natuur, as ons ons oorgee in ons eie vleeslike drange en begeertes. Dit is dan wat ons doen. En as dit met my gebeur, die werklike berou wat ek in my hart het, ek kan dit nie vir julle beskryf nie. Ek kan nie daaroor gaan praat nie, want ek weet nie hoe om dit te doen nie. Ek kan net gaan en ek kan net vir die Here sê, vir die almagtige God wat die hemel en aarde geskep het, Here, ek is jammer. Uit my hart uit. En ek is so spyt vir dit wat ek nou gedoen het. Vergeef my asseblief. Met 'n berouvolle hart. Amen. Amen. Ek wil vanoggend met julle gesels. Ons gaan aan met so 'n stukkie van die bloed van Jesus Christus. U weet, ek het nog niks. Die woord van die Here verduidelik dit vir ons. Maar ek het op sigself ook nog niks teëgekom
my korte lewetjie wat ek die Here dien, wat kan staande bly of wat hoër is as die naam en die bloed van Jesus Christus. Hy sê, He's the name above all. Hy sê die naam bo alle name nie, hy is die naam bo alles. Ja, hy is die naam bo alles. Sy bloed, daar is niks wat teen of teen Jesus se bloed na my en jou toe, by jou toe kan kom. Daar is niks wat kan staande bly teen die bloed van Jesus Christus. Met ander woorde, as jy 'n wedergebore kind van God is, 'n wedergebore kind van God is, jou gees hier binne is gewederbaar en dit is verander na die gees van God toe en jy is toegemaak met die bloed van Jesus, kan niks jou oorkom nie. Behalwe as jy self dit toelaat. Maar verstaan mooi, as dit net van God afhang het, het dat jou niks oorgekom. Want dit wat ons oorkom, laat ek en jy in ons lewe self toe, dat dit ons oorkom. Want ons gee die Satan en sy demone weet regtelik die reg binne in ons lewens, met die dinge wat ons doen, met die dinge wat ons sê, met ons handel en ons wandel, die dinge wat ons kyk, die dinge wat ons hoor. Hoeveel van julle, hoeveel van julle het asblikke langs julle koppe? Hoeveel van julle hierdie goeders is asblikke? Wat vraag ek? Daar is nie maklik iemand wat dit gaan herken. Nie maklik. Maar dan kom dat ek hier so verduidelik. As jy jou ore oopmaak vir 'n kinderstorie, is jou ore 'n asblik. En luister, as jy dit gaan verder spreek, maak dit jou mond 'n aslooi. Hoor mooi. Is jou ore asblikke? En wat jy uit jou mond uitkom, is dit 'n aslooi? 'n Vuil goed waar? Dit op sigself, net daai klein dingetjie. Wat dat die Satan reg het in jou lewe, jou te kom aanval, net soos wat hy wil. As jy met mense gesels, en die persoon kom en hy vertel vir jou, ja, maar weet nie wat, daai een het dit aan my gedoen, dit aan my gedoen, dit aan my gedoen, dit aan my gedoen, dit aan my gedoen. En jy 'n keuse. Of jy luister na wat gedoen is aan die persoon, of jy kyk na die persoon en jy vra God om jou te help om te sien hoekom het die persoon daai ding so ervaar. Verstaan? Hoe help ons mekaar? Mense luister, ons is besig met Jesus en met die bloed van Jesus. Ons is besig met die reiniging proses wat Jesus vir ons gegee het, dat ons nie meer nodig het om ons hande 7 keer te gaan was nie. Of om heeltemal apart te gaan staan nie, of om offers te gaan bring nie. Ons is besig met die reinigingsproses van heiligmaking. Elke oomblik van die dag. Met ander woorde, elke dag moet daar 'n verandering in jou wees, al is dit hoe klein, om beter 'n beter mens te wees en om 'n beter soos Jesus te wees, 'n beter afdruk van Jesus te wees. Wat is my en jou funksie? Ons is daar om mekaar te help. Ons moet by mekaar kan kom en ons moet mekaar kan help. Ons moet vir mekaar kan bid. Ons moet vir mekaar die woorde wat Jesus in ons harte lê kan spreek.
Ons moet so kan wees dat ons ore toe is vir onsself, vir die mense om ons en vir die vyand. Maar ons ore moet wapen oop wees, dit moet soos skottels wees, om die fluistering van die Heilige Gees te kan ervaar en te kan hoor, te kan identificeer. Die woord van die Here sê, die skape ken die herder se stem. Maar laat ek u vertel, baie van ons wat sê ons is God se kinders, ons is sy skape, ken nie sy stem nie. Want ons luister nie na sy stem nie, ons doen wat ons lus het om te doen. Ons is te ver van hom af om na sy stem te luister en te kan doen wat hy vir ons wil, wat hy vir ons wil sê. Ek wil net sê, daar is die effect met van die bloed van Jesus Christus. Nou wat beteken dit? Daar sê, Jesus Christus se bloed het net nie gevloei, dit het nie gevloei net omdat het gevloei het nie. Daar is 'n reaksie daarvan, daar is 'n effect wat gebeur het, dat hy bloed gevloei het. As jy wat limoen eet, wat is die effect van die wat limoen? Jy word tan. Is dit nie so? Of is dit net ek wat een wat, ek en Jackie wat een wat limoen eet, dan word ons tan. Word een limoen, as jy limoen eet, die effect daarvan is, jy word tan van. Dit is hoe dit is. As jy in olie gaan val, wat is die effect daarvan? Jy is olierig. Dit is die effect daarvan. Jesus Christus se bloed het gevloei en daar is die effect daarso, maar ons, omdat ons het nie net so kan sien en fysies so kan aanvaar, as ons dit, as jy nou een lekker afval eet, so, dan begin jy so aan mekaar vastplak. Is dit nie so? Ek weet, ek het nog gister ook stuk roep, so afvalkie geëet, dit was lekker. Julle weet waarvan ek praat. Dit is die effect daarvan. Dit is die effect van die goed wat binnen die afval is, hulle noem het, ek dink, glycerine, wat daar so is, wat om nou so tyd maak, is goed wat binnen die bene is. Nou, omdat ons nie die effect van Jesus Christus se bloed voelbaar, luister, voelbaar kan sien, kan hoor, en so aan kan vat nie, mis ons dit heel te maak. Maar dit maak nie dat die effect daarvan nie daar is. Die effect bly nog steeds staan. Wat is die effect van Jesus Christus se bloed? Kom ons kyk eers, gelukkig, ek wil ook dan net sê, voordat ons nog verder gaan hier so met die presentation, wil ek net sê, onthou, ons is in 'n land op hierdie stadium, wat op enige oomblik kan daar besluit word, dat ons nie kragwaardig is. Het julle verstaan, in ander woorde, enige tyd kan ons, dat elektriese stroom afgesit word. Ons verstaan dit, ja? So, ok, sê gou vir my, ek weet ons word bederf met hierdie goedjies, maar waar is julle swaarde? Is julle swaarde hier so? Waar is julle daar? Alright, so, met ander woorde, ons moet verstaan, as die ding op een of ander stadium nou besluit, is nou nie meer lus om te werk, of die kracht gaan af en so, moet ons nog steeds iets sê waarin ons kan lees. So bring jou woord saam. En jy moet seker maak, ek het die regte skrif daarop gesit, dit is hoe jy my moet toets. Moet nou nie laat ek jylle uitvang, dat jylle nie saam met die woord ook lees, dat daar nog verkeerde skrif op is. Sakkie sê altyd, my moet die daarachter sê altyd vir my, ja, die skrif wat jy nou so opgestel het, is seker op jyself as Efesiërs 7. Efesiërs het net 6 hoofstukke, so dan is dit 7, of Openbaring 25. Net so. So ons moet kyk, mense, die dinge wat ek hiervoor vertel, moet julle toets. Dit is julle werk, om seker te maak, dat die dinge wat gepraat word, dit enige iemand wat hier so staan, dat dit die waarheid is. Jy kan nie elke ding vir soetboek opeet nie. Jy moet seker maak, en toets aan die woord van God, dat dit wat gesê word, dat dit die waarheid is. Werk in jou Bybel, bring jou swaard saam. Ons gaan kyk na die eerste dinge. Die eerste effect van die bloed van Jesus Christus is, dit is die insetting van die nieuwe verbond. Daar gaan ons kyk na 1 Korintiërs 11:25. Hy sê net so ook, die beker na die ete met die woorde. Jesus sê, dit is waar Jesus die nagmaal verduidelik. Die avondmaal wat hy dit sê. Hy sê, hierdie beker is die nieuwe testament in my bloed, doen dit, so dikwels as jy daaruit drink, tot my gedagtenis.
Is dit wat dit is dit wat daar staan? Ja. Daar sê. Kyk daarso. Hierdie beker, Jesus het nog nie eers gesterwe nie en hy sê klaar, hierdie beker is my bloed. Dit is die bloed van die Nuwe Testament, die nuwe verbond wat in werking gaan tree. Nog hy is nog nie in werking nie. Hy gaan nog in werking tree, maar Jesus sê klaar, dit is reeds daar, die bloed van die Nuwe Testament, die bloed van die nuwe verbond. The new covenant. Met ander woorde, hy sê klaar daarso, hy gaan sterf, sy bloed gaan vloei vir my en vir jou, sodat ek en jy verlossing kan hê sonder dat ons enigiets eers doen. Dat ons kan niks doen om dit te verdien nie. Daarso kom hy. Die volgende een is hy sê Matteus 26 vers 27 en 28. Hy sê toe neem hy die beker en nadat hy gedank het, gee dit aan hulle en sê drink almal daaruit. Want dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament, wat vir baie uitgespot word tot vergifnis van sondes. Let wel daarso. Let wel. Hy sê nie daarso, dis my bloed wat uitgestort gaan word nie. Dit is nie my bloed wat uitgestort wat uitgestort was nie. Hy sê dit is die in Engels sê hulle die teenwoordige in Afrikaans die teenwoordige tyd. Met ander woorde, maak nie saak wanneer jy dit lees nie. Dis besig om te gebeur. Die Griekse woord wat daar sou kom beteken dit was gewees, dit is nou en dit sal wees. Presies die dit is presies dieselfde betekenis. Jesus Christus se bloed het gevloei 2000 jaar terug, maar ons sê kan net sowel sê nou, Jesus Christus se bloed is gevloei vir my. Jesus Christus se bloed is besig om te vloei vir my. Dit is hoe die krag, dit is wat die krag wat binne in daai bloed is. Dit is wat elke oomblik van die dag, daai bloed se waarde raak nooit weg nie. Markus 14 vers 23 tot 24 toe neem hy die beker en nadat hy gedank het gee dat aan hulle en almal het daaruit gedrink en hy sê vir hulle dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament wat vir baie uitgestort word. Lukas 22:20 is presies dieselfde. Net so neem hy die beker daar die maaltyd te sê die beker is die Nuwe Testament in my bloed wat vir julle uitgestort word. Nou daarso kan julle sien in al die evangelies word dit so verduidelik. Daar's nog 'n paar ander skrifte wat dit ook doen. Die punt is ek wil hê ons moet verstaan Jesus Christus se bloed het vir my en vir jou gevloei. Dit is klaar. Maar dit maak nie dit het gebeur, want dit maak nie dat die bloed nie meer 'n waarde het. Dit beteken dat bloed van Jesus wat gevloei het, het 'n ewigheidswaarde. Dit sal nooit waardeloos word. Nooit nie. Maar hier kom die kruis. Ek en jy kan Jesus se bloed in my en jou lewe waardeloos maak. Jesus se bloed is nie waardeloos nie. Ek en jy deur ons handel en ons wandel in ons lewens maak ons Jesus se bloed waardeloos. As ons ons knie buig oor 'n verslawing, as ons knie buig oor 'n gewoonte sonde, dan maak ons in Engels sê then we nullify the power of the blood. Ons maak dit tot nie. Die krag van die bloed van Jesus Christus. Kyk vir my, los die man met sy pa met sy babie kyk. Kyk vir my. Die krag van Jesus Christus se bloed maak ek en jy nietig. Ek en jy verklaar dit nietig met dit wat ons doen. En ons het 'n besluit om te neem. Gaan ons knie buig voor ons God, ons lewende God, ons Skepper, ons Vader, ons Here. Hy wat ons gesing het, ons eer die Vader, ons eer die Seun, ons eer die Heilige Gees. My vraag reguit aan jou is, doen jy dit werklik? Doen jy dit werklik? Antwoord jouself daar, jy sal weet. En as jy nog nie heeltemal 100% seker is nie, dan vra jy die Here om jou te help, om jou te wys of jy sy naam heeltemal eer soos wat jy veronderstel is om te doen. Die volgende ding wat ek wil sê is daarso, die effek van die bloed van Jesus Christus is verlossing. Handelinge 20 vers 28 sê, gee dan ag op julleself en op die kinders waaroor die Heilige Gees julle as opsieners aangestel het. Handelinge gaan oor die handelinge van die apostels, die doene later van die apostels. Nou hierso word daar so gepraat, hy sê gee dan ag op julleself, aan die mense na wie julle kyk. Luister, sê vir my, wie hier is kinders van die Here?
Is jy net so ek praat met die regte mense. Alraai, nou gaan ek dankie. Nou gaan ek vra, jy was so baie ander wat opgegaan het. Wie is die kinders van die Here? Alraai. So as ek vra as jy kind van die Here, moet jy skaam wees nie. Sê dan ja, ek's 'n kind van die Here want ek het nie hoor om skaam te wees nie. Want as ek my hand opsteek, ek weet ons sukkel daarmee. As ek my hand opsteek en sê ek is 'n kind van die Here, dan kan iemand anders dan na jou toe kom en sê, "Hoorie, maar jy sê jy's 'n kind van die Here, maar jy dan gister dit gedoen en dit gedoen en dit gedoen en jy doen net so en so en so en so en so maar. Hoe werk dit dan?" So partykeer sukkel ons om te erken ons is kinders van die Here, net omdat ons harte koejabel is, omdat ons nie wil doen wat God vir ons sê. Maar hy sê so, elke jou wat ek wil sê met die, is jy kind van die Here. As jy kind van die Here is, het jy 'n funksie om te doen, en jy moet die mense wat om jou is, maak nie saak waar jy is nie, positief kan beïnvloed. Nou sê God vir jou, en my oor, en dit is nou nog die ander ding, God sal nie iemand oor jou pad stuur, as die persoon nie reg is om sy evangelie daar te aan te neem. Hoor jy wat ek vir jy sê? Elke persoon wat jy deur die dag ontmoet, is daar gestuur deur God. Elke ontmoeting wat plaasvind, is daar vooruit beplan deur God. Ek wil hê jy moet dit verstaan. Is dit jou of jy wat die afspraak gemaak het, of iemand wat met jou die afspraak gemaak het? Dit is God se gedrewe. Dit is God se plan dat jy met daai persoon, moet praat. Ek en Madrietse meisiekind het so ontmoet met 'n stikkende telefoon, 'n telefoon wat nie wou gewerk wat verstikkend was, en toe dit nou so kom en ons begin mekaar leer ken, toe was daar 'n opening gewees om 'n bietjie te kan gesels en Jesus oor te dra. Gister toe ons praat, toe sê sy vir my, maar weet jy, dit is, jy besef, sy vra my, besef jy dat daar 'n plan was? Ek sê van ja, daar was 'n plan. Ek sê ek en jy het 'n afspraak met mekaar gehad. Maar ek en jy het nie die afspraak so gemaak nie. God het hom soms vir ons gemaak. Want daai goed is nie binne in ons hande nie, dit is in God se hande. As die persoon reg is vir jou, kan jy gaan praat. En dit is wat jy veronderstel is om te doen. Die persoon wat God oor jou pad stuur, gaan jou kudde wees. Hy sê jy as jy is aangestel as gesag aangestel oor die kudde, waaroor die Heilige Gees julle as opsieners aangestel is. As jy na iemand toe gaan as 'n kind van die Here, jy moet met iemand gepraat wat nie 'n kind van die Here is nie. As jy aangestel is sy opsieder, met ander woorde, jy moet daai persoon kan leer wie en wat Jesus Christus is. Dit is jou funksie. Kan jy onthou wat staan in Matteus 28? Hy sê, gaan aan jou gemaak disippels van alle nasies, doop hulle, en dan leer hom alles onder wat ek julle beveel het. Nou daai is deel van die disippels maak. Jy is aangestel en jy is deur God gebemagtig en bekragtig om disippels vir alle nasies te gaan maak. Hy sê, om as herders die gemeente van God te versorg, wat hy deur sy eie bloed verkry het. Nou, elke persoon wat tot bekering kom en tot wedergeboorte kom, raak deel van God se kudde. Ons verstaan dit, ja? So, ek en jy as kinders van die Here is aangestel om seker te maak dat die nuwe lammetjies wat hulle versorg is, laat hulle kos kan kry. Waarvan praat ek? Laat hulle kos kan kry, geestelike voedsel kan kry. Maar die probleem is, as ek en jy nie aanhou geestelike voedsel eet nie, dan gaan ons maar word, en ons gaan uitgehonger word, en ons gaan nie weet wat om te doen of wat om te sê nie, want ons het alles wat ons in ons gehad het reeds uitgegee. Dan is daar nie meer geestelike krag en geestelike voedsel om uit te gee. Kom ons gaan kyk na 1 Petrus 1 vers 2, hy sê, Petrus, apostel van Jesus Christus, aan die vreemdelinge van die verstrooiing van Pontus, Galasie, Kappadosie, Asie en Bithynië, hy sê, uitverkore volgens die voorkennis van God die Vader, in die heiligmaking van die Gees tot gehoorsaamheid en besprenkeling met die bloed van Jesus Christus. Ok, moet nou nie verkeerd verstaan dat Jesus Christus se bloed uitgesprinkel was, oor dit, hierdie ding wat hy bedoel met die besprekeling daarvan, het hy gesê, as die lam wat geoffer was, eenmaal 'n jaar, met die paasfees, het die hoofpriester gegaan, en hy het na die altaar toe gegaan, en hy het aan die horings van die altaar, het hy bloed besprekel, en dan het hy die oortollige bloed, wat oor was, het hy onder die altaar uitgegooi. Met ander woorde wat hy daar so sê, ons is geheilig
want dit is wat gebeur het daarso. Hulle het dit geheilig. Die bloed van Jesus Christus heilig ons. Dit is wat daai bespreking beteken. Hy sê met die bloed van Jesus Christus gaan genade en vrede vir julle vermenigvuldig word. Nou sê ek vir u, as ons aanvaar ons is deurdrenk met die bloed van Jesus Christus, gaan ek en jy genade en vrede hê en dit sal vermenigvuldig word. Ons sal genade hê, ons sal vrede hê en dit sal vermenigvuldig word. Luister, ons sal genade hê en ons sal vrede hê en dit sal vermenigvuldig word. Okay, luister weer. Ons sal genade hê, ons sal vrede hê en dit sal vermenigvuldig word. Beteken dit jy gaan nie aanvalle kry nie? Nee, dit is nie wat dit beteken nie. Dit beteken jou God se genade oor jou is groot genoeg. Hy sal sy hand van genade oor jou uitgestrek en daar sal tekens, wonders, wonderwerke en genesings plaasvind in jou, deur jou en om jou. Met almal wat om jou is, sal dit aanvaar. Almal sal Jesus in jou sien. Maak nie saak waar is jy nie. Maak nie saak wat se omstandighede jy deurgaan nie. Maak nie saak wat is die situasie waar jy in is nie. Dit maak nie saak nie. Jesus Christus gaan tentoongestel word deur jou handel en jou wandel. Mense gaan net na jou kyk, dan gaan hulle sien, ek sien vir Jesus. Dit is wat dit beteken. Dit is wat dit beteken. Daai genade en vrede word in ons so groot, die vrede wat alle verstand te bowe gaan. Ek kan nie verstaan dat daai persoon nog kan lag met alles wat hy deurgegaan het. Ek kan dit nie verstaan nie. Ek sien wat met hom gebeur, maar ek kan nie verstaan dat hy nog vrede in sy hart het. Ek kan dit nie verstaan. Wat is dit? Ek het die vrede van die Here. Sy genade oor my is my beskerming. Hy gee vir my wat ek nodig het. Nie net wat ek wil hê. Ek het dit by, ek het dit by my. Jou genade en vrede sal jy hê en dit sal vermenigvuldig word. Amazing, 18 en 19, omdat jy weet dat jy nie deur die vergankelijke dinge silver of goud losgekoop is, of uit jy eindele lewenswandel, en hierdie wat ons dink ons is nou so smart, dat ons nou nie rarig nou so smart is. Hy sê, wat deur die vaders voorgelever is, hy sê maar deur die kostbare bloed van Christus, wat soos 'n lam sonder gebrek en vlekkeloos aan en vir ons geoffer is. Dit is wat hy vir ons sê. Dit is wat dit vir ons beteken. Openbaring 5 vers 9 tot 10. Toe sing hulle 'n nuwe lied en sê, u is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, want u is geslag en het ons vir God met u bloed gekoop uit elke stam en nasie, volk en taal. Alright. Nou of ons dit nou glo of nie, Openbaring sê vir ons, hy hierdie gaan gesing word. Ja? So wat beteken dit? So maak vir die lid, as jy dit ook lekker verstaan. Daai hierdie gaan gesing word. Hy gaan gesing word. Hy sê, toe sing hulle liewe lied en sê, u is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, want u is geslag en het ons vir God, het ons vir God losgekoop met u kosbare bloed uit elke stam en nasie, volk en taal. Amen. En ek doen die laaste ene vanoggend is hy sê, ons het vergifnis en regverdig maak, Romeine 5 vers 9. Hy sê, veel meer dan sal ons, nou dat ons geregverdig is in sy bloed, deur hom gered word van die toren. Van watter toren word ons gered? Van God se toren, van God se kwaadheid, van God se woede wat hy oor die sonde, luister, God se woede wat hy oor die sonde gaan loslaat. God gaan nie sy woede oor die mens loslaat nie. God gaan sy sonde as sy woede oor die sonde loslaat. En as die sonde binne in ons is, gaan ons die vrug pluk van daai sonde, want daar gaan ons sterwe, want in ons gees, want ons liggame sal nie God se toren en sy agressie, sy haat teen die sonde kan weerstaan en kan deurstaan. Dit is wat daar sou gebeur. Dis hoekom ons ook sê en ons lees in die woord, jy haat die sonde, maar jy haat nie die persoon nie.
Ons spreek die sonde aan en ons spreek nie die persoon aan nie. Ons kom in opstand teen dit wat gedoen word en nie deur dit wie dit is nie. En dis waar ons die hele ding mis van Efesiërs 6. Wat sê ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie. Maar teen die owerhede, teen die magte van die duisternis. Teen die heersers van hierdie eeu. Dit is teen wat ons, dit is teen wat ons in opstand kom. Hy sê Matteus 26:28. Markus 14:24. En hy sê vir hulle, dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament wat vir baie uitgestort is. Daarso in Romeine 3:25-26, hy sê, hom het God voorgestel in sy bloed as een versoening deur die geloof, om sy geregtigheid te bewys, deurdat hy die sondes ongestraf laat bly wat tevore gedoen is onder die verdraagsaamheid van God. Hy sê, om sy geregtigheid te toon in die teenwoordigheid, sodat hy self regverdig kan wees en regverdig maak wie hy die geloof in Jesus Christus is. Daar sien ons weer in die teenwoordige tyd. Mense, ek en jy word in die teenwoordige tyd verlos deur die bloed van die Lam. Jesus Christus se bloed word in die teenwoordige tyd elke oomblik van die dag oor my en jou uitgestort. Ons is verlos deur die bloed van die Lam. Verstaan ons dit? Ons is verlos deur die bloed van die Lam. Ons sal vrede hê wat alle verstand te bowe gaan. Die beloftes wat God vir ons gee in sy woord. Ek weet ons weet nie allemaal wat die beloftes is nie, want ons sukkel partykeer om die woord van God te lees. Maar ons kan God nie herinner. God sê ons moet hom herinner aan sy beloftes. Hoe kan jy iemand herinner aan sy beloftes as jy nie weet wat die belofte is? Hoor jy mooi wat ek sê? Hoe kan ek vir Omfani sê, Omfani, ek herinner jou aan jou belofte, en hy sê, wat is die belofte? Sê, nie, ek weet nie. Hoor jy mooi wat ek sê? Maar ons wil, die Heere moet dit vir ons doen. Ons wil, God die Vader, die Seun en Heilige Gees moet dit vir ons doen. Ons staan op die beloftes wat God vir ons gegee het. Alright, wat is die belofte? Ewige lewe. Ja, ons het baie, daar is baie beloftes. Ewige lewe is die grootste belofte wat daar so vir ons is. Hy sê, vraag my en ek sal vir jou gee. Vraag my net wat ek wil, en sal gee die begeertes van jou hart. Hy sê, is een belofte, maar as iets wat voor die tyd moet gebeur, jy moet waarachtig waar een kind van God genoem kan word. Hoe moet dit gebeur? Jy moet waarachtig waar, gaan lees die drie bestaan, ach, die drie hoofstuk, Johannes 14. Gaan lees op, Johannes 15. Laat sy hier daar so sê. Hy sê, as jy baie vrug dra, dan kan jy een disipel van my genoem word. As jy nie vrug dra, dan kan jy een disipel van God genoem word. Met ander woorde, dan snij jy hom af, jy trek weg van God. Hy sê, jy en jou vader en jou moeder. Ja, want dit is hier nog so makkelijk. Jy weet nie wat my ma, my pa, my gedoen. Ek sê, ja, maar nou nie stress dan word. Kom ons luister wat sê. Hy sê, so dat dit sal goed gaan met jou, die land van die Heere jou geef. Wat sê jy so? Hy sê, jy en jou vader en jou moeder, dat jou daar vreed mag word. En dit moet jou sal goed gaan met die land van die Heere jou God aan jou geef. Dit is een belofte. Maar ons ken die belofte, as jy nie nou self nou gedraad het, dan gaan jy verder uit. Ons ken ons die belofte. Ek weet die jongens, die nuwe generatie verstaan dit nie, maar ek verstaan dit baie. Ek verstaan dit baie goed. Ons kan God herinner aan sy beloftes. Ons moet, ek sê vir ons, ons moet hoor, omdat hy dit vergeet. Nee, hy het geweet, ons gaan te lei wees om sy woord te beskou. Nou sê, as jy my wil herinner aan my belofte, gaan kyk eers wat is my belofte, dan kom herinner jy my aan my belofte. En nou nie net gaan in die duim uit sê, wat is my belofte? Gaan. Ja, die belofte ons sal ewige lewe kry, maar wat moet ons doen om dit te kry? Wedergeboorte, en ons moet ons pad van heilig maken, nastreef. Dit sal daar so kom.
Amen.